2 Konings 4 vers 1 tot 7. Toe sê Elisa, gaan leen leekryke by al jou bure. Leen soveel as wat jy kan kry. Dan moet jy en jou seuns in die huis ingaan en agter die deure julle toemaak. Maak dan al die leekryke vol, vol olie. Dit wat vol is, moet jy een kant sit. Dis 'n verhaal van 'n weduwee wat eintlik so diep in die nood was, want haar seuns sou verkoop geword het as slawe as gevolg van skuld. En sy gaan toe na Elisa toe en Elisa sê vir wat het jy in jou huis? En sy sê ek het een kruik vol olie en hy sê nee, maar gaan dan en gaan maak soveel kruike bymekaar as wat jy moontlik kan. En wat ons besef nie is, haar geloof was eintlik half gemeet aan hierdie kruike. En toe hulle nou die kruike bymekaar gekry het, maak sy die deur agter haar toe sy en haar seuns en hulle begin die kruike vol maak. En hulle gooi die olie uit van een en dan die ander een in toe en al die kruike staan toe vol. Die Here maak toe al haar kruike vir haar oorlopend vol met olie en sy kon dit verkoop om al haar skuld te betaal, haar kinders te red en verder aan te hou leef as weduwee gelukkig. My vraag is dan, as die Here soveel uitstort soos wat ons kan ontvang, wat het jy by bekaar gemaak waarin hy iets kan uitstort? Wanneer ek en jy gaan stil word in die teenwoordigheid van die Here, ons spandeer tyd en ons gaan lees die woord, is ons besig om kruike by mekaar te maak wat hy kan gebruik, wat hy kan volmaak om te kan gebruik. Ons sê altyd, Here gebruik my of Here maak my vol. Maar my vraag is, wat het jy by mekaar gemaak wat die Here kan volmaak vir ons? Hy sê vandag vir ons, ek stort soveel uit soos wat jy bereid is om te ontvang. Ons wil altyd meer hê, maar wanneer iets gebeur wat buite ons gemak is of as ons nie lekker verstaan nie, dan is ons dadelik soos, nee. Ek onthou die eerste keer toe die Heilige Gees my gevul het, dit was baie 'n mooi geleentheid. Die Here, iemand het my gesalf en ek het letterlik 2 meter terug gevlieg eintlik. Ek het in tale begin praat en my liggaam het so begin ruk onder die krag van die Here. En daar was 'n tannie in die gemeente wat vir my gesê het, of vir my ma, na my ma toe gaan het, waar gesê het, jou kind het epileptiese aanvalle. En ons vergewe haar vir haar gedagtes en dat sy nie verstaan het wat aangaan nie, maar die Here het my op daai storm so gevul. Ek was so gelukkig daaroor en ek was so opgewonde oor hierdie en my hele lewe was getransformeer deur hierdie een gebeurtenis. Maar aan dieselfde kant het iemand gedink ek het 'n epileptiese aanval gehad. En dit laat my net so baie keer dink aan, is jy bereid om te ontvang dit wat die Here vir jou wil gee? Of staan jy terug en jy dink eerder nee omdat dit onbekend is of nee omdat jy dit nie verstaan nie? Die Here sê vandag vir ons, ek wil vir jou uitstort soveel soos wat jy bereid is om te ontvang. So ek wil julle bemoedig vandag waar jy is, gaan maak jou kruike by mekaar, die Here wil dit volmaak. En deur dit wil hy vir jou sorg, deur dit wil hy vir jou uit jou moeilikheid uithaal, deur dit wil hy vir jou oorlopend toevul. Maar jy moet die kruike by mekaar gemaak. Jy moet gaan sit en woord gaan kry. Jy moet gaan sit en in sy teenwoordigheid tyd gaan spandeer, die woord leer ken en bereid wees om te sê, Heilige Gees, verander my soos wat U wil. En kom doen in my lewe wat U wil, of ek het verstaan of nou nie. Kom ons sluit ons oë. Here, ek wil bid vir al die kinders eintlik, vir my insluitend, Here. Ons is so geneig om eerder een kant toe terug te staan en sê, ek verstaan nog nie lekker hierdie nie. Of Here, dis onbekend. Maar U wil ons vul op nuwe maniere. U wil ons kruike nie net vol maak nie, maar oorlopend vol maak. En dit gebeur agtertoe, Here, wanneer ons tyd spandeer met U. Daarom wil ek bid vir ons, Here, om bereid te wees en Jesus moed by mekaar te skrap om agter die toe, Here, ons kruike by mekaar te gaan maak. En Here te sê, vul ons soos wat U wil en nie soos wat ons verstaan nie. Here, ek wil bid vir 'n nuwe seisoen en 'n nuwe tydperk waar mense, Here Jesus, gevul sal word met U Gees. Op wonderbaarlike maniere, op nie noodwendig op maniere wat ons verstaan nie, maar Here Jesus, dat daai skrif wat U vir U self vir ons gesê het, julle gaan groter dinge doen as wat ek nog ooit gedoen het of wat julle hier gesien het. Here Jesus, laat dit sal begin in vervulling kom. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.